Op Steenbokpan, waar die wind nog stories waai, staan Petrus met sy brilletjie, kyk bo oor as jy raai. Hy dra sy kort broek en sy ou bruin wellies aan, met stof tot by sy knie en sonbrand op sy hand. As die koele gloei en die klente om die vuur sit, begin Petrus praat en almal begin lag tot hulle skud. Sy grappies kom vinniger as die vuur se geknetter. Wat niemand vertel soos hy van 'n jag wat skeef loop nie, beter. O Petrus, die bosveldman, hy ken elke doringboom en elke wildse plan. Sy bril skuif af, sy stories brand, dis Petrus van Steenbokpan. Bo sy kroeg hang 'n Nyala bul vas teen die muur, 'n trofee met 'n storie, dis nou Petrus se kuur. Hy sê dis nie trots nie, dis net hoe dit geloop het. Ek wil net verkoop, toe skiet ek homself, glo dit. O Petrus, die bosveldman, hy lag oor sy eie plan. As jy sê jy wil nie, dan vat hy jou geweer. En nou hang hy Nyala daar jaar na jaar, is in beheer. Toe vlieg hy Madrid toe met sy paspoort in die hand. Twee linkervoet vellies, maar hy's trots van die land. Hy sê in Spaans, "Amigo, jy moet Limpopo kom sien." En kyk dan oor sy brilletjie, dis die snaakste ding wat jy ooit gesien. Daar loop hy in die stad met sy kakie en sy jeans, tussen die groot mense, maar Petrus bly Petrus, geen siens. Hulle kyk hom vreemd, want hy maak snaaks met sy neus. Want die bosveld is in sy bloed, dis sy trots, dis sy leed. O Petrus, die bosveldman, hy is tuis waar die vlaktes brand. Of dit nou Steenbokpan of Madrid se straat is, bly hy die man met die brilletjie en daai groot lag is. En as jy ooit daai Nyala sien hang teen die muur, weet dis nie trots nie, dis bloot Petrus se manier. Hy is die bosveldman met stof aan sy hand, 'n ware legende van Steenbokpan.